prachtig op 12 is. Tintin, Mondo, Zorro, Zondo, Kanye. Ja, dat is mijn vrouw naam. Emily. Josh en Jason. Nee, ek moet sterk bly. As so lang as wat hulle dink ek is nog lewendig, sal hulle my soek. Mama, gaan ons ooit weer vir papa soek? Natuurlijk, my kind. Hy is baie lief vir ons. En as hy ooit eerste nog daar buiten is, dan sal hy terugkom. Hy is weg. Toen namelijk was hy hier en skielik is hy weg. Ons moet nou maar vrede daarmee maak. Misschien moet ek hulle voorberei vir die ergste. Jullie gedink ek is dood. Ek is die wegkruiperkie kampioen van die wereld. Woe!